Goeiedag liefdes, van my Pastor Tief Boysen en die hele beleefspan. Het is so lekker om saam met julle hier te wees vandag. Nou ons beweeg vandag na die hart van hierdie hele reeks, 'n beter manier. Baie mense dink geloof gaan oor meer sekerheid. Maar die Bybel wys vir ons eintlik iets anders, iets baie besonders. Geloof gaan weinig oor sekerheid, dit gaan eintlik oor oorgawe, dit gaan oor vertroue. Nou Jakobus sê vir ons lewe is soos 'n damp, hier vir 'n oomblik, en dan is dit verby. Kom ons kyk gou weer wat sê Jesus se broer vir ons daar in Jakobus 4 vers 13 tot 14. Wat is julle lewe? Dit is maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en dan verdwyn. Nou, dit klink amper vir ons sinies, nee, asof ons eerder minder moet omgee, want die lewe is maar net 'n damp. Maar hierdie vers is nie bedoel om ons bang te maak nie, inteendeel, maar om ons wakker te maak, ons op te roep. Want as Jakobus dit reg het, beteken dit, ek en jy, ons kan nie gister regmaak nie, en ek kan ook nie môre beheer nie. Nee, wat verby is verby, en wat kom kan ons nie bestuur nie. En dis presies hoekom geloof so belangrik is. 'n Beter manier om te leef, is om te sê, Here, ek laat los wat ek nie kan verander nie. Here, ek vertrou U met wat ek nie kan beheer nie. Wanneer ons aan die verlede vasklou, dan leef ons nie in die nou nie, ons lewe in gister. En wanneer ons die toekoms probeer beheer, of ons vrees, of ons is angstig oor môre, leef ons ook nie nou nie. Maar geloof, dis waar dit kom verander vir ons, maar geloof bring ons terug na die oomblik voor ons, in die nou, in die hier. Dis hoekom Jesus mense nooit net na hulle verlede gekyk het nie, hy het hulle genooi om hom te volg in die nou. En vandag vra God nie net vir jou om alles uit te figure en seker te maak jy het alles onder beheer en jy is eintlik op hierdie perfekte plek nie. Hy vra jou vir jou om teenwoordig te wees en hom te vertrou in die nou. Miskien is dit vandag jou eenvoudige gebed wat jy moet bid. Dalk moet jy hierdie bid sê, Here, ek los die verlede in U hande. Here, ek vertrou U met my toekoms. Ek vertrou my toekoms aan U en help my om getrou te wees waar ek nou is. Dis so eenvoudig, nee. Ek bedoel, wil jy nie daai gebed net saam met my bid nie. Here, ek los die verlede in U hande. Here, ek vertrou my toekoms aan U toe en help my om getrou te wees waar ek nou is. Is dit nie 'n beter manier om te leef nie? Om so eenvoudig nie die Here te vertrou vir die nou en in die oomblik saam met Jesus te wees? As jy vandag kies om in geloof dinge te los, die verlede te los, te laat gaan, en nie te veel bekommerd te wees oor die môre, want jy vertrou dat die Here is in die toekoms ook, dan vra ek vir jou om die kommentaar te los, hierdie een woord. Sê nie die woord los. Ek los die verlede, ek laat dit gaan, en ek vertrou die Here, want hy is in my nou teenwoordig. As julle gemaklik is om saam met my te bid en saam met my te vertrou, sluit die oë aan, dan bid ons saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir U enorme genade oor ons lewens. En daarom vra ek vandag Jesus dat ons net werklik U sal vertrou in die nou. Dat ons die dinge van die verlede sal los, die bekommernisse van môre ook nie te veel sal bemoei nie, en werklik net te weet dat in die Here is U by ons, en U vertroos ons, U versorg ons, en U kom omarm ons met U genade en die liefde. En daarom Jesus, raak ons rustig en ons groei in ons geloof, want ons geloof begin maak staat op die oorgawe wat uitvloei in vertroue. En daarom is my gebed vandag, Here, help my, help vir Tief, help vir almal wat vandag saam luister, om net meer te vertrou, meer te laat gaan, te los, en te vertrou dat U is die God wat gister, vandag en môre altyd in die hande hou. Dis ons gebed in die mooi naam van Jesus, bid ons dit, amen en amen. Geliefde, ons sien julle môre, gaan in vrede. Totsiens.